Dis 'n diagram van die hart, man. Dis soos 'n kaartjie van hoe dit werk. Dis duidelik geteken met alle dele, aorta, atrium, ventrikels en al die kloppe. Ek sien punte soos die vena cava superior en inferior wat bloed na die regte atrium stroom en die aortaklep wat bloed in die aorta stuur. Die linker pulmonale arterie en klop gaan na die long waar dit gelier word en die regter ventrikels pomp die bloed na die hele liggaam. Die diagram wys ook hoe die kloppe, tricuspid, mitraal, bicuspidele en linker ventrikele die bloed loop om te verseker dat dit in die regte rigting gaan. Dis 'n goeie manier om te verstaan hoe die hart werk. Oké, laat my jou meer vertel oor die hart, man. Dit is soos 'n baie ingewikkelde motor, maar een wat vir jou hele liggaam werk. Die atrium, die kamers, die linker en regter, is waar die bloed kom om in die ventrikels te pomp. Die ventrikel, die grootste kamers, is waar die bloed na die rest van jou liggaam gestuur word. Die aorta is soos 'n groot buis wat uit die regter ventrikel spruit en die bloed na die hele liggaam stroom voer. Die pulmonale arterie gaan na die longe om gesuur te word en die pulmonale kleppe verseker dat die bloed nie terug na die longe gaan nie. En dan is daar die kleppe, hulle werk soos klein deure wat seker maak dat die bloed in die regte rigting stroom. Die tricuspide klep, mitrale klep, bicuspidele klep en ventrikele klep verseker dat die bloed nie terug na die atriums gaan nie. Die hele proses is soos 'n ritme, die hart pomp, die bloed stroom en dit herhaal homself keer op keer. Dis belangrik om te verstaan hoe dit werk, want dis alles verbande met hoe ons gezond bly. Het jy nog meer vrae?